Goeiemôre, dit is Woensdag die 25ste Maart. Vanoggend lees ons saam Johannes 11 vers 25 tot 26. Jesus het vir haar gesê: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal leef, al het hy ook gesterf. En elkeen wat leef en in my glo, sal tot in ewigheid nooit sterf nie. Glo jy dit? Jesus bring hier vir Martha en Maria nuwe hoop. Kom vertel vir hulle dat hy die een is wat lewe gee, wat die opstanding bewerk, wat vir ons 'n ewige lewe by God kan gee. Ja, as ons in hom glo, sal ons lewe vir ewig, selfs al het ons gesterwe. As ons lewe in hom glo, dan sal ons nooit sterf nie. Dan sal ons vir ewig by God wees. En dan die vraag waarmee hy uiteindelik ook vir haar uitdaag is: glo jy dit? Dis een ding om dit te weet, is een ding om dit te onthou, die ander ding is om dit deel te maak van jou en dit regtig te glo. Mag die Heilige Gees in jou werk, dat jy dit nie net weet nie, dat jy nie net oortuig is daarvan nie, maar dit regtig deel is van hoe jy leef, deel is van jou wese. Dat God vir jou elke dag nuut maak, nuwe lewe, nuwe hoop, nuwe krag. Hemelse Vader, dankie dat ons kan saam bid en weet dat U ons gebede verhoor. Ja Here, vou ons toe in U liefde, maak ons deel van U genade. Here, dan mag ons deur die Gees hierdie woorde van Christus nie net onthou nie, maar deel maak van onsself, dat hy die opstanding en die lewe is. Ja Here, deur ons geloof in Jesus Christus, dat ons vir ewig sal leef in U teenwoordigheid, in U heerlikheid. Here, waar ons nou op hierdie wêreld nog maar baie uitdagings ervaar, gebuk gaan onder die effekte van sonde en van die gebrokenheid van die skepping, gee vir ons die krag wat ons elke dag nodig het. Ja Here, raak aan hulle wat siek is. Here, gee hoop daar waar mense hopeloos raak en moedeloos raak. Here, as ons rondom ons kyk en ons sien die ekonomie en die oorloë en al die chaos wat dit bring, onverdraagsaamheid tussen mense, bring U vrede, nuwe hoop. En mag ons, Here, getuies wees van U grootheid en U goedheid en U liefde. Dankie dat ons dit kan vra en weet U verhoor ons gebede. Dat ons vir mekaar kan bid en weet, Here, dat U by ons is. Ja, selfs al is ons baie keer ver van mekaar af. Here, ons het U nodig. In Jesus Christus se naam. Amen.